Vergeet van monsters onder die bed. Niks word so gevrees soos 'n wiskundevraestel nie. Danksy The Math Machine kan Gen Z'ers bietjie minder stres. Hulle bied ekstra wiskundeklasse vir graad 4 tot 12s aan wat spesifiek ontwerp is om wiskunde lekker en maklik te maak. Hey, welkom The Math Machine. Dankie. Lekker om hier te wees. Lekker om julle te ontmoet. Yes. Lekker om hier te wees. Julle lyk hopeloos te cool vir my, vir mense wat wiskunde gee en van hou, hè? Hoe werk dit? Ons probeer maar. Dit is mos die generasie van vandag. Exactly. Ons moet aanklank vind, ons moet kan relate. Maar dit is slim. Dankie dat julle 'n bietjie 'n coolness na dit toe bring. Dankie. Ja, vertel my 'n bietjie meer oor wat dit is wat julle doen. Hoe dit begin. So, The Math Machine bied, soos wat jy gesê het, ekstra wiskunde lesse aan in Afrikaans en Engels van graad 4 tot 12, maar ons doen dit net op 'n nuwe vlak. So argumentsonderhalwe, die leerders werk op Apple iPads met Apple Pencils. Die tutors bied hulle klasse aan op 'n groot smart TV. Ons benadering tot die klasse is kleiner groepe, sodat die tutors meer individuele aandag aan die studente kan gee. En dan ook bied ons ekstra werkswinkels aan vir die eksamens gedurende die jaar, wat dan die leerders voorberei vir die twee groot eksamens. Ja, dit was net om by te voeg, het was my verskriklik belangrik om unieke metodes te vind om wiskunde oor te dra. Eerstens wat obviously aanklank vind by vandag se generasie en tweedens vir leerders om uit te sien na die lesse eerder as wat hulle opsien na die lesse. Ja, want ek wou nou juist gevra het, wat het julle gemotiveer om dit te begin? Om dit te begin. So ek het onderwysagtergrond, ek het onderwys geswat, ek het wiskunde as hoofvak gehad en was nog altyd my passie geweest om 'n leerder se volle potensiaal te kan bereik. En my visie was nog altyd geweest om my eie besigheid te hê, om vir myself te werk. En toe ek actually my man ontmoet het, wat hier langs my sit, het dit vir my gevoel oor kan actually 'n realiteit word, want hy met die besigheid en entrepreneur agtergrond en ek met die onderwys en die wiskunde agtergrond maak ons nogal 'n mean team. So ons doel is net om 'n liefde te kweek vir wiskunde wat actually by elke kind om 'n Gevestig gaan word. Exactly, presies. Maar dink julle regtig enigiemand kan wiskunde doen? Enigiemand kan wiskunde doen, absoluut. Wiskunde is probleemoplossing. As jy kan probleemoplossing doen 100%. in vandag se lewe, jy vat dit oral saam met jou, ja. Dis 'n groot ding wat om my eie besigheid te hê my geleer het, is probleemoplossing. Ja, absoluut. Ja, kry nie hierdie reg nie, kom ons dink aan 'n ander manier om dit te doen. Exactly. Waar is julle geleë? So ons het 4 lieflike sentrums, of die Math Machine het 4 lieflike sentrums huidiglik. Een in Langebaan, een in Worcester en dan het ons ook een in die Parel en in Durbanville. Ja, Wat van die huidiglik. mense daar bo wat sukkel met wiskunde? Verstaan Daar jy? Ding, hallo. Hulle moet bykom op die trein, op die trein klim. So jy moet net fisies by julle, jy moet dit fisies bywoon. Julle het nog nie 'n aanlyn soos werkswinkel of lesse vir mense nie. Nee. So ons persoonlik vir ons glo ons nie dat aanlyn in die education industry ooit daai human factor gaan oorvat nie. Maar dis great as jy die twee kan marry. So dis presies wat ons gedoen het. Ek bedoel, jy het nog steeds daai fisiese tutor wat in die klas staan en die kind accountable moet hou, maar ons het nog steeds tegnologie ingebring wat aanklank vind met die kinders. So ek dink is 'n mooi marriage of the two. Amen. En waar kan mense julle in die hande kry? So ons het sosiale, obviously media, so op platforms kan ons in die hande kry, op Facebook en op Instagram. Ons handle is @themathmachine en dan ook op www.themathmachine.co.za kan ons op webtuiste besoek. Mag die Here julle besigheid seën, regtig, dat dit nog sal Amen. uitbrei, dat mense daarbo ook Dankie. 'n math machine begin. Yes, 100%. As ek net op daai punt nog kan vat, Leandi, wat jy nou gesê het, die mense daarbo. Ons is op soek na energieke, passievolle mense om deel te word van ons span, om 'n franchise oop te maak. So, ek bedoel, ons bied 'n baie lucrative pakkie, as jy dit so kan stel. Oh, nice. Ek bedoel, ons voorsien hulle met al ons leermateriaal wat lesboeke insluit van graad 4 tot graad 12 in Afrikaans en Engels, en dit meen hulle hoef geen lesse op te stel of uit te werk nie, hulle moet net voorberei. En dan het ons ook 'n aanlyn platform waar hulle basies hulle franchise inplug en daarvandaan bestuur hulle hulle besigheid. Oh, wow. En ek bedoel, daar is funksies wat hulle toegang toe het, soos hulle kan subskripsies wysig, hulle kan kommunikasie per SMS en e-pos uitstuur van die stelsel af en 'n groot voordeel is ook die stelsel stuur outomaties fakture uit op 'n maandelikse basis. So ons het dit spesifiek so gebou dat die admin komponent so min as moontlik van jou tyd vat en dat jy meeste van jou tyd kan spandeer op voorbereiding en op jou leerders. Leerders. Okay, maar as ek nou weer 'n stil maandjie het, dan moet ek dalk maar vir my 'n mathematician daarbo oopmaak. Here we go. Verstaan jy? Ja, baie dankie dat julle kom kuier het, hoor. 100% dankie, dit was Dankie vir lekker jou. geweest. Haar lewe getuig van hoe deursettingsvermoë en moed selfs die moeilikste omstandighede kan oorkom. Net hierna kuier ek saam met Don van Heerden.